Jock, hoekom het jy besluit jy wil vanaand al met die dames gesels? Ek het die week vir hulle gesê wat vir my belangrik is, is om eerlik teenoor hulle te wees en die proses eerlik te hanteer. En dis hoekom ek was met my alleen tyd vandag ook met hulle altyd baie eerlik met waar staan en hoe ons voel oor mekaar. En dit is belangrik dat die lug gesuiwer is oor rondom ons gevoelens. Dat nie een van ons in 'n illusie is oor wat aangaan nie. Wel, Jock, die vloer is dan nou joune om met hulle te deel wat jou finale keuse is. Dankie. Ek wil net vir julle al twee weer eens sê, julle was moer spesiaal en dankie dat julle so mooi hanteer het die hele week. Ek het 'n besluit geneem en ek wil graag, Nicole, ek wil graag, as het reg is met jou, wil ek graag jou familie ontmoet en dan kan ons kyk waar om te gaan wees dan. Het sal vir my lekker wees, Jam, my family ontmoet. En dankie, Sarzaan. Dankie vir die week op die plaas en dankie dat ek jou mooi, so mooi kon herken en dankie vir jou mooi persoonlikheid. Nicole, so jy en Jock gaan mekaar dan nou weer sien in jou tuisdorp, by jou familie. So, as alles dan gesê is, as almal se harte verlig voel. Ja, ek dink ek het rustigheid. Die einde van die dag, al wat ek wil hê, is hy moet gelukkig wees. En Nicole ook. Dan wag julle Fortuner hier buite. Het julle tasse gepak? Yes. Ons is ver van mekaar, maar mens nou maar praat en kyk waar toe dit gaan. Ons beide sal in die regte rigting ingaan. Ek bedoel, is goed dat daar familie my ook sien. Ek sien perfekie. Na dit dan besluit te hou waar om te gaan hou dan. Akie Nicole, akie my doen moet. Dit is baie lekker. Veilig ry julle hoor. Ja. Dankie.